weet nie of julle die dae onthou van sandkasteels bou en tonnels bou. Ek kan nie. Jo, ons het so gesegde gehad tussen ons Jones familie, al ken jy dit. If you can't beat them, nee, julle is verkeerd. If you can't beat them, destroy them. Jou sandkasteel beter as myne is, gaan ek jou in 'n breek. Jou tonnel beter as is myne, gaan ek hom breek. Hy jaloesie. Jaloesie in 'n mens se hart. En wag ons vir die ander een om net so weg te draai. Breek hierdie ding. So moet jy lekker gevoel. Dan slaan hy jou terug. Ons sal bloedbek saam met die sand en al die lekker dinge. Kom jy daar uit soos kinders van die children, not children, oh, jylle ken seker nie hierdie lelike flieks. Children of the corn, children of the sand. Sikke gedoentes wat daar uitklim. Bloedbek, sandbek, al sikke goeders. Maar in elk geval, ons doen dit nog steeds met ons kinders. Bou sandkastele en as hulle sin beter as myne lyk, dan wag ek net dat hulle omdraai. Oeps. Sjoe. Dit was nou sleg. Max, jou stoute hond. Sy dogtertjie gehad het, my suster, sy haar pop mooier as joune gelyk het, dan sny jy die ding sy hare af. Maar in elk geval, ons het die pop gespeel, he. Ons het die ding sy hare afgesny. Right, maar, Abraham, Genesis 21, hy was een meester waterputbouwer. Kan ons dit so noem, waterputbouwer, want as ek net put sê, klink het so sleg. Because when I looked up the word well on Google, sê dit net put. En dit klink hier reg nie. Google laat my struikel. So Genesis 21 tot Genesis 26 sien ons hoe Abraham in die land van die Filistyne, al die verskillende waterputte grawe in die land van die Filistyne, en hy is voorspoedig in die land. Ons sien Godse guns in die land van die vyand. Ons sien Godse guns in die land van die vyand. Right? In die land van die vyand sien ons Godse guns. Ek wil net so 'n bietjie uitlig of highlight 'n paar betekenisse. Wat se betekenis dra 'n waterput? Right, the significance of a well. In Bybelse tye, 'n waterput het lewe gebring, right, volhoubare lewe, sustainability. 'n Put was simbolies van rykdom en voorspoed en onafhanklikheid. Right, as jy 'n put besit het, was jy ryk en onafhanklik van die stelsel. Onafhanklik van die systeem. Om 'n put te besit was gelykstaande om 'n land te besit. Om 'n put te besit was gelykstaande. It was equal to owning a country. Jy was die, what is a president in Afrikaans? Fantasties. Die koning van die land. Dit was gelykstaande. Dis hoekom daai koning Abimelek so geïntimideerd was teenoor Abraham en sy seun Isak. Want hulle het so baie waterputte gegrawe. Is gegrawe beter as gegrou? Which one's better? Gegrawe. Daar sê hy. Google het ten minste iets regs gesê. Iets korrek. Right? En hier is belangrik, ons kan net nou ietsie sê daaroor. 'N Nuwe put was 'n simbool van seën
en om gevestig te word. Okay, onthou dit. Een nieuwe put was een symbool van seën en om gevestig te word. Een put was gebruik, een waterput was gebruik as bakens en herinneringe. Herinneringe. Alright? Die woord. Aanmanings. Wat is aanmanings? Google says, I googled reminders en dan sê hulle aanmanings. Okay. Maar waterput was ook symbolisch van geestelike waters. Geestelike, ja, geestelike waters. Right. So, hierso sien ons hoe Isaac, na Abraham, neem Isaac sy erfenis oor, en hy is in diezelfde land, onder diezelfde koning, met diezelfde intimidaties. Right, hierdie Abimelech was geïntimideerd door Abraham, met al die waterputte. Right, and here Isaac just steps into this inheritance. He just walks into this legacy. Right, the spiritual legacy. There was spiritual wells, nie net fysische well, fysische waterputte nie, maar het was ook symbolisch van geestelike waterputte, wat gegrou is in die land van die vijand. Okay, so he just walks into hierdie erfporsie. Right, awesome, as jy net sommer so erfporsie kan oorneem. And also get classified. Right, onthou dat was, wat was hy, gelijkstaande, wat het hy gesê? Gelijkstaande aan om een land te besit. Maar, hier so in Genesis 26, maak julle Bybels gou daar oop. Genesis 26 vers 12 tot 13 en vers 14. Ek gaan het nie lees nie, julle kan het lees, en anders vat ons te lang. Ek het hier so in Engels geskryf, in die kronieke van Petrus Jonas. When your wells overflow, so will the envy in others grow. When your wells overflow, so will the envy in others grow. Waar een guns is, sal ook afguns wees. Waar een guns is, sal ook afguns wees. En hierdie is ook tussen ons christene. Ek weet nie of julle dit al gesien het, maar tussen ons christene is daar ook so mentaliteit, waar een guns is, is daar ook afguns. Die persoon kry dit. Hoekom kry jy dit? Met die persoon gaan het goed. Hoekom? Hoekom gaan het nie goed met my nie? Ek het harder gewerk as hy persoon. Ek het langer gewerk as hy persoon. Al hierdie goeikies. Waar een guns is, is daar ook afguns. Jaloesie. Die vijand sal alles probeer om die put van guns en voorspoed toe te maak. Genesis 26 vers 15. So hulle is jaloers. Hulle is geïntimideerd deur die sukses van Isaac. About the power and the authority that Isaac had. They were intimidated by him. Right? So hulle sal alles probeer om hierdie guns en hierdie voorspoed toe te maak. To break it down. Right, so wat het gebeur? Die Filistyne het die putte toegegooi met sand, grond en klip. Sand, grond, is mos dieselfde ding, nee. Right? Die sandkastele, die sand en grond, is dit dieselfde nie? Oké, okay, fantastisch. Maar jylle weet waarvan ek praat. Nee. Jylle verstaan. Jylle is mos slim. Jylle Afrikaanse mense is mos slim. Boer maak een plan, maar die Engelsman voltooi dit. Wrong crowd, wrong crowd. Wrong crowd, excuse. Daar is klippe hier buiten. Ons praat na die tyd. Ons praat buiten, oké. Okay. Wat is dit? Ja, ons praat net in die oor. Alright. When the wells overflow, the envy in others grow, nee, Emil? Alright. Afguns hier, so afguns.
Right, die Filistijnen het die putte toegegooi met sand en klip, of grond en klip, wat ook al. Right, dis, hierdie wat ons nou hier so sien, is ook oorlogsvoering techniek. Oorlogsvoering tactiek, daar is hy. Oorlogsvoering tactiek. Right, dit sien ons in 2 Konings 3 vers 19 en vers 25. It was warfare tactics in die dae. You close the wells, you shut down the wells, you draw the people out. Han maak ons jou dood. Ons trek julle uit. Ons maak julle dors. Julle kan nie lewe sonder die water nie. Julle kan nie lewe sonder die water nie. Ons trek jou uit. Hierdie is oorlogvoeringstaktiek. Hoekom moet julle taal so moeilik wees? Alright. Hulle wil jou krag en invloed in die land vernietig. Hulle wil jou vrugbaarheid in die land vernietig. Hulle wil jou erfporsie in die land vernietig. Hulle wil jou ontmoedig in die land. Dis wat die vyand wil doen. Hier in 2020 wil hulle jou krag en jou invloed vernietig. Wil hulle jou vrugbaarheid vernietig. Wil hulle jou erfporsie vernietig. Daar's baie party mense wat hulle geld moes nou, hulle erfporsies of hulle savings nou moes uithaal en gebruik. Alles gebruik. So many people have lost so much in this year 2020. Dis nie COVID-19 nie, dis COVID-20. Dis 'n bietjie erger as COVID-19. Okay, dit is snaaks. Julle kan maar lag. Julle kan maar giggel agter daai maskers van julle. Hierso het ek geskryf: They want to disconnect you from the stream of life so they can destroy you. Disconnect you from the stream of life so they can destroy you. As soon as I can disconnect you from the stream of life, I can destroy you. En dis ook toepaslik in my geestelike lewe. Right? As die vyand jou kan disconnecteer van die stream of life, dis mos 'n Afrikaanse woord, stroom van die lewe, dan kan hy jou destroy. Dis ook 'n Afrikaanse woord. Moet my nie korrekteer nie. Okay. Dan kan hy jou vernietig. Alright, dan kan hy jou vernietig. Tannie Treye kan my korrekteer. Is dit reg? Tannie Treye kan my korrigeer, asseblief. Dankie Tannie Treye. Tannie Treye kan my korrigeer. Alright, ek spot net. En ons baie dinge wat ons onkoppel of ons disconnecteer. Wil jou onkoppel of disconnecteer van die stroom van lewende waters om jou te vermorsel in die land. En dis wat die duivel doen. En wat gebruik hy? Wat gebruik hy om jou te disconnecteer? Wat gebruik hy? I've seen so many times in my life, in my personal life, hierso met lockdown to lockdown begin het. Ek het nog nooit soveel televisie gekyk nie. Hierso in die aand. Kyk ek Netflix. Man, ek kyk die televisie, sit sport aan, dan sal ek kyk. Maar ander goedjies, series, en so, ek stel nie belang nie. Kom maar, so lockdown begin, to begin my series binging. Right? En toe begin my, as ek series kyk aan die aand, dan begin ek ook eet, so laat in die aand. En dan gaan my geestelike lewe weg, my tyd met die Here. Alright, my time with the Lord, my Bible, ek lees gewoonlik Bybel in die aand. So waar dit verdwyn? Weg. Disconnect. Alright, en ek het 'n dip gevang. Ek het, as ek eerlik moet wees, ek het 'n dip gevang. Geestelike dip gevang.
right? Disconnect you from the stream of life so they can destroy you in the land. Right, so blockages, wat doen hulle? Hulle gooi daai, is het sand of grond? Wat is het nou? Dankie. En klippe, right? Klippe van bitterheid, aanstoot, oordeel, afguns, ontevredenheid, wat nog? Al hierdie dinge. To block those wells. So wat sê hulle in Genesis 26 vers 16? Jy is, you are too powerful for us, please leave. Please leave the land. Jy is te krachtig voor ons, gaan weg. Hulle maak toe die putte toe. Hulle maak toe die putte en sê vir my, moet weg. Waar ook al Isak gegrawe het, was daar konflik en stryd. Waar ook al Isak gegrawe het, was daar konflik en stryd. Partykeer voel ons, Here, maar ek werk, ek grawe, maar as heeltyd konflik. Was heeltyd, dis heeltyd 'n stryd. Was heeltyd 'n stryd. Hoekom is dit heeltyd 'n stryd? Why must it always be a struggle just to live, just to survive? Die Filistyne wil jou uit hê. Die Filistyne is geïntimideerd. Daar's afguns. So wat gebeur? Hulle wil jou krag en invloed in die land vernietig, het ons gesê, al die mooi goedjies. Waar ook al Isak gegrawe het, was daar konflik of 'n stryd, right, so hulle het weggetrek. Hulle het weggetrek, en in hierdie proces van wegtrek, het hy sy vader se putte oopgegrawe, en nuwe putte ook oopgegrawe, right? In this process of moving away, he opened the wells that were closed, his father's wells that were closed. This is a mindset of breakthrough, and a breakthrough mentality. Jy jaag my weg, maar ek gaan oopgrawe. Jy jaag my weg, maar ek gaan nuwe waterputte oopgrawe. Terwyl jy my wegjaag, gaan ek nog steeds oorwin. Terwyl hulle my uitjaag, gaan ek nog steeds oorwin. Right? A breakthrough mentality. Oorwinningsmentaliteit. Terwyl hulle my wegjaag, gaan ek nog steeds vrugbaar wees. Gaan ek nog steeds nuwe waterputte grawe. En dit wat julle toegemaak het, gaan ek oopmaak. Dit wat julle toegemaak het, gaan ek oopmaak. Right, that's the kind of person Isaac was. That's the kind of person you can be in this season, in 2020. A breakthrough mentality, a breakthrough person. Amen? In hierdie proses, ek het hierso geskryf, it's easier to give up and to give in than to get up and get going. It's easier to give up and give in than to get up and get going. Nou, ek het voor die tyd gesê, hulle het waterputte gebruik as bakens en herinneringe. En elke waterput het hulle 'n naam gegee. Right, these people were strange. Grauwe gat, kom ons gee die gat een naam. Lekker gat, mooi gat, groot gat. Ek bly die pastoor is hier nie. Anders is ek in die moeilikheid. Right? En soos wat ek gesê het, ja, every hole that they were digging, every well that they were digging, was daar 'n stryd. Right? Wanneer hy grawe, wanneer hy die put gegrawe het, een van die putte het hulle genoem Essek. Right? Ek gee die Engelse naam. Essek, dis eintlik nie Engelse naam, nie Engelse daai ding. Right? En dit beteken dispute, stry. Right? Dispute, stry. Die volgende enetjie
het hulle genoem Sitna. To oppose, teenstaan. Daar's 'n stryd. Hulle stry met my. Ek werk, hulle stry met my. Ek werk, hulle staan my teen. All right. Maar, but he perseveres. He perseveres. He continues despite the resistance, despite the verbal resistance, despite the physical resistance. He perseveres. And what happens? Hulle grou nog 'n waterput en daar's geen stryd nie. Daar's geen stryd nie. Daar's geen oppositie nie. En wat noem hulle hierdie waterput? Rehoboth. Rehoboth. En wat beteken dit? Room. Ruimte. God het 'n plek vir ons gemaak en ons gevestig. In this time of resistance, in this time of difficulty, moet jy aanhou. You have to persevere because you will break through. Don't give up and give in. Get up and keep going. Because you will find the well of breakthrough. You will find the well of breakthrough. God is Jehovah Perez, the God of the breakthrough. You will find the well of breakthrough if you persevere. Vandaar af trek en naar I don't know what you call it in Afrikaans, ek lees hom in Engels, Beersheba, Beersheba. En wat is dit? Dit is nog een watergat. Landmarks, dit is nog een watergat. Okay? En hierso, in Genesis 21, was dit waar Abraham een eed gemaakt het met Abimelech, die koning. Right? En wat het hy hierso gedoen? Wat het Isaac hier gedoen? Wat het Abraham hierso gedoen? Hy het nou een eed gemaakt, maar hy ook die Here aangeroep by hierdie watergat. Hy het ook die Here aanbid by hierdie watergat. So hierdie watergat was nie net 'n plek van eet nie, dit was 'n plek van aanbidding. 'N watergat van aanbidding. 'N geestelike plek. 'N geestelike watergat. Nou hier kom Isaac na dieselfde watergat en wat gebeur? The Lord meets him at this place. In Genesis 21 moes Abraham God aanroep, maar in Genesis 26 is daar al klaar 'n oop hemel. Abraham had to push in to open the heavens. Isaac just walked in to an open heaven. 'N watergat was ook 'n erfporsie. Wat 'n erfporsie los jy vir jou kinders? Sometimes we have to push in to open the heavens for the next generation. Sometimes you need to push in to open the heavens for the next generation. Partykeer is hy erfporsie material, fisiese erfporsie, maar wat los jy emosioneel en geestelik? Abraham het nie net 'n fisiese erfporsie gelos nie, maar hy het 'n geestelike erfporsie gelos. Wat los jy vir jou kinders? Wat los jy vir jou nageslag? Isaac het net ingestap na hierdie oop hemel. En daar bevestig God hierdie this covenant. What's a covenant in Afrikaans? Verbond. God bevestig hierdie verbond wat hy met Abraham gemaak het by hierdie watergat in Beersheba. Right? So there was an open heaven and there was a well. Open heaven and a well that was open. Open heavens and open streams of living water. Wanneer God 'n ewige verordenering instel, kan niemand teen dit stry of teenstaan. Maak dit sin? Wanneer God 'n ewige verordening instel, kan niemand teen dit stry of teenstaan. The enemy comes to, in vers 26 tot 31,
kom hierdie koning, koning Abimelech, en sy, his advisors en al die goeikies, en hulle, they come to make a treaty, hulle kom om vrede te maak met Isaac, want hulle het hom uitgejaag, en hulle sien toe, maar hierdie ou grawe nog waterputte, ons het hom uitgejaag, hy grawe nog waterputte, hy is verspoedig in alles wat hy doen, nog steeds, al het ons hom weggejaag, is hy nog steeds verspoedig, en die Here seën hom, die Here is met hom, hy is gevaarlik, al het ons hom weggejaag, al het ons hom geessek, nie gevoedsek, geessek, en gesê, sit na, nie sit daar nie, sit na. Toe kom hulle, sê hulle ons wil vrede maak. The enemy comes to make a treaty because his envy has become his own folly. The enemy comes to make a treaty because his envy, sy afguns, his envy has become his own folly. God bevestig sy seën en sy guns. Right, en toe hierdie ouens nou weggaan, kom Isaac se, ek wil amper sê sy slawe, sy diensknegte, en sê, ons het 'n nuwe put gegrou, 'n nuwe waterput gegrou, en daar is lewe. So, God bevestig die verbond, en na dit, wat gebeur? Sy vyande kom en maak vrede. Na dit, wat gebeur? Daar's lewende waters wat uitbreek. There's wells that are opened. When God establishes his covenant, your enemies will come and make peace. When God establishes his, they come and make peace because they see that God is with you. They see God's favor is with you. They see that they cannot do anything against you. When God establishes his covenant with you, the favor of God is upon you and the wells open up. The wells open up around you. En wat noem hy hierdie wel? Hierdie waterput, Sheba. En waar is hierdie waterput? Ook in hy omgewing waar sy pa die ander waterput oopgemaak het, Beersheba. En wat gebeur hierso? Hulle noem sommer hierdie dorp Beersheba. So hierdie een waterput wat Beersheba genoem is, it becomes not only one well, but it becomes an influence to a whole town. So it's not just a well that is known as an oath, a place of worship. It is now a town that is known as an oath, a place of worship. The influence, it's bigger than just one person. Dis groter as net ek. Dis groter as net my familie. It influences the whole city. Hierdie watergat is nie net vir my nie. Hierdie aanbidding is nie net vir my nie, maar vir my stad. What is your influence in the city? What is your influence? In jou direkte plek van influence, jou werksplek. Jou werksplek, the place where you study. What is your influence in your direct sphere of influence. Ons sien hier, so there's an open heaven. There's an open heaven, but there's also springs of living water coming forth. From above me, from below me, from before me, from behind me. God's favor all around me. God's favor all around me. My vraag vir julle vanoggend, ek gaan dit in Engels lees. If wells are an inheritance, then what is the condition of the wells that you have dug, that you will leave for the generations to come? Wat is hierdie blockages, hierdie goedjies wat verstop, wat hierdie watergate verstop? What are these blockages in your life
is daar van hierdie verstoppings of hierdie goeikies, hierdie klippe? Wat is die klippe? Wat is die sand in jou leven? Hierdie afguns, hierdie jaloesie, hierdie bitterheid, hierdie oordeel. Wat is dan nog in jou leven wat hierdie water van leven hinder? Wat is die intimidaties? Wat is die intimidaties in die land? Wat is jouw strategie om te volhard? You've got to know the God of your father. Ken die God van jou vader. Recall his works and his ways. Onthou sy werke en sy weë. Stand on his promises. Vertrou op sy beloftes. Deal with the blockages. Deal met die, what is blockages? Verstoppings. Blokkasies. Blokkasies klink beter. Deel met die blokkasies en volhard. Ken die God van jou vader. Onthou sy werke en sy weë. Vertrou op sy beloftes. Staan op sy beloftes. Deel met die blokkasies en volhard. En daar is so hempie wat sê eat, sleep, repeat. So eat, sleep, repeat. Doen het weer, doen het weer, doen het weer, doen het weer, doen het weer. Hierdie jaar waar die vijand wil steel, hierdie jaar waar die vijand wil intimideer, hierdie jaar waar die vijl vijand jou wil uitjaag, gaan jy nog steeds die watergate grauw? Gaan jy nog steeds voorspoedig wees? Jy gaan nie ingeen nie. You're not going to give up and give in. You are going to get up and you are going to get going. Amen. Amen. Pastor Emil. So, waar slaan jy my sandkasteeltjie plat nog voor ek begin bou het? Goeiemorgen, ek wil net sê, is lekker om allemaal hier te sien. En op die noot wat Pieter afgesluit het, voel ek eindelijk maar, ons kan maar eindelijk hier stop. Ek het so vinnige drie punte, wat ek net vinnig wil noem, maar ek weet nie van u nie, maar ek het al rarig, hierdie jaar, het ek rarig een verstopping ervaar. Soos nog nooit tevore nie. En ek dink, ek kan saamstem, God is altyd goed, die vijand is net een vuil goed, en hoe die vijand kom, en hoe hy wil kom steel by ons, hoe hy verstoppings bring in ons leven, om daai nalatenskap, daar die potentiaal wat in ons is, daai wonderlijke toekomst wat hy vir ons het en vir ons kinders het, hoe die vijand net kom en hoe dit, die vijand dit kom toestop dier allerhande goeders wat in ons levens gebeur. En ek wil vanoggend, as het u is vanoggend wat daar die verstopping al ervaar het, wil ek vanoggend sommer net vir u aanmoedig en dan wil ek graag vir u bid. En my stukkie wat ek oor wil praat is die strategiese stryd. En ek wil een klein stukkie lees uit 1 Timoteus 6. En dit is een brief van Paulus aan Timoteus. Nou, stel jy voor, Timoteus is hierdie jong prediker, is hierdie jong man, en Paulus is al hierdie ou man met al hierdie kennis, en hy skryf vir sy geestelike seun Timoteus. En in 1 Timoteus 6, ek gaan sommer lees van vers 9 af, het sê, maar die wat ryk wil word, val in versoeking en strikke en baie dwaase en skadelike begeertes, wat die mense laat wegsink in die verderf en ondergang. Want die geldgierigheid is een wortel van alle ewels, en omdat sommige dit begeer, het hulle afgedwaal van die geloof, en hulle self met baie smarte deurboor. Vers 11. Maar jy, man van God, vlug van hierdie dinge weg, en jaag na die geregtigheid, godsaligheid, geloof en liefde, leidsaamheid, sagmoedigheid. Stry die goeie stryd van geloof.
Gryp naar die ewige lewe waartoe jy ook geroep is en die goeie belydenis voor baie getuies afgelê het. En by daai mooi preek van Pieter wil ek net drie punte byvoeg. Die eerste punt is vlug. Vlug van hierdie dinge af weg. As jy in 1 Timoteus gaan lees, praat hy van geldgierigheid, hy praat van onvergenoegdheid. En ek wil die uitdaging vra, watter dinge kan jy vandag in jou lewe identifiseer wat veroorsaak dat jy val in versoeking en strikke en baie dwaase en skadelike begeerlikhede wat in jou wat jou laat wegsink in verderf en ondergang. Miskien is jou put vandag verstop as gevolg van die vyand wat hierdie goeders oor jou pad gebring het, hierdie versoekinge, hierdie strikke. Pieter het self getuig van hoe hy minder tyd met die Here begin spandeer het in die begin van lockdown oor hierdie ander goeders wat hy ewe skielik gedoen het. En so baie keer kom die vyand en hy kom stop ons pitte toe met allerhande versoekinge, allerhande klein goedjies. Sand is klein, grond is klein, maar as jy baie sand gooi en baie grond gooi, dan verstop dit naand die put. So ons moet wegvlug van hierdie goed af. Ek is seker as ek met u vanoggend gesels, sal ons baie goed kan identifiseer wat u negatief maak, wat voel dat jou put verstop raak, dat jy nie meer by die fontein van die water uitkom nie, goeders wat ons tyd steel, bekommernis, en al hierdie vrae wat ons het oor, hoekom gebeur hierdie goed, al daardie vrae en strikgoeders wat ons putte en die put van die water kom verstop in ons lewe vandag. En hy sê, Paulus sê vir Timoteus, vlug weg van die goed af. Moenie jou tyd mors en goed najaag en goed toelaat om jou te laat struikel wat nie vir jou is nie. Eendag het ek iets gesê, ek dink Bertus, het was vir jou wat ek iets gesê het, toe sê hy vir my, nee broer, ek vat nie daardie pakkie nie. En baie keer met ons woorde, of dit wat mense vir ons sê, trek ons dit aan en ons vat dit as ons eie, wat dit nie vir ons is nie. Wanneer iemand negatief teenoor jou spreek, wanneer iemand van jou skinder, moet dit nie vat nie, dit is nie jou pakkie nie. En Paulus skryf vir Timoteus, hy sê, vlug weg van hierdie ding af. Vlug weg van hierdie ding af. So, daar is een ding wat ons vandag moet doen. Ons moet kies om te vlug van hierdie verkeerde begeertes, van hierdie verkeerde goeders wat oor ons pad kom, van hierdie strikgoeders wat oor ons pad kom. En ek is seker ons weet wat dit is. Wie van u vanoggend weet min of meer wat daai goeders kan wees in jou lewe? Ok. Ek weet verseker. Dan die tweede ding waarmee hy vir Timoteus bemoedig is, stry of veg die goeie stryd van geloof. Gryp na die ewige lewe waartoe jy ook geroep is en die goeie belydenis voor baie getuies afgelê het. Stry. Veg. So in 'n oorlog vlug party ouens en party ouens veg. Dis twee strategieë van oorlog. Vlug en veg. En ek dink met ons is dit ook baie keer so. As mense in 'n geveg met iemand betrokke is, al is dit dalk 'n woordgeveg, maar dis nie ons nie, dis die ouens al buite. As jy agterkom daai oues bietjie sag, dan kan jy oor hom loop met jou woorde. Met ander woorde dan veg jy vir hom. Maar as jy sien hierdie oues bietjie, hy begin nou kwaad raak en hy begin weet, en jy voel bietjie geïntimideerd, dan vlug jy. Is dit waar? In gesprekke. Partykeer gaan dit in die huwelik so. Dis veg en vlug. Okay. Dit moes ek nou seker nie gesê het nie. Maar dis die waarheid. Dis die waarheid. Partykeer is dit so in ons huwelike. Partykeer is dit so in ons besigheid. En dan is dit ding wat ons moet onthou. As ons kom by veg,
In Jakobus 4 vers 7 sê, onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duivel en hy sal van julle af wegvlug. En dan wil ik sê, ons strijd is niet tegen vlees en bloed nie. Ons weet het, ne? Wie van julle weet het? Want ons worstelstrijd is niet tegen vlees en bloed nie, maar tegen die owerhede, sê Efesiërs 6 vers 12, tegen die magte, tegen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeuw, tegen die bose geeste in die lig. So die tweede ding is, ons worstelstrijd is niet tegen mense nie. En so baie keer denk je dat jou worstelstrijd is tegen een persoon, dis met mense, dit is niet eindelijk nie. Dit is een geestelike strijd. Dit is een geestelike strijd. So, deel van, hierdie strategische strijd is, jy vlug weg, of jy stry en jy veg. En dit, is al twee goeders wat gebeur in strijd, in gevechten. Maar ek wil vir jy vandag, daar is ene wat ons baie keer bietjie mis. Nou, vanoggend het my vrou verjaar, en ons middelste kind, Joel, is een snaakse eniekie. Hy het vanoggend net in die kamer ingekom en vir ons een relaas kom gee van alles wat hy, ek weet nie, die week gedoen het. Hy het begin en dit het soos 'n toespraak geklink en hy het alles en alles en alles en toe wil hy nou vir ons, ek weet nie wat noem mens dit nie, maar hy wil maak soos iemand en dan moet ons vir hom sê, wie is dit? So toe gaan hy en toe gaan hy so. En sy ma sê, Superman! En hy sê, ja. En toe, doen hy nog een, toe gaan hy so. Ek weet nie wat het is nie. Hy sê, nee, dit is Batman. Ek sê, o. Hy sê, want Batman wys nie sy gesig nie. Ek sê, okay. Straag. En toe sê hy, en hierdie ene, maar toe is ek nou al moeg. En ek kon glad nie raai. Wie dit is nie, maar volgens hom was het Aquaman. So, as het reg is met u, wil ek net vanoggend dat ons kan onthou, die eerste een is om te vlug. So, as jy allemaal net links kan draai, dan moet ek net kyk, waar is my linkerkant? Hierdie kant. So, draai net sommer so in jou stoel links, en dit is vlug. Dan moet jy so maak met jou hande, jy mag ons nie praat nie. Okay. Right, dit is vlug. Okay, en as ons rechts draai, en ons maak so, dan is het veg. Okay, so, vlug, hardloop is rond, en veg is so. Okay, en dan kan ons voor ons kyk, en dis die derde een. Maak het so. Okay. En dit is die derde punt, en dit moet u vandag onthou. Dit gaan oor om na te jaag. Ons is baie goed met veg, en ons is baie goed met vlug, maar baie keer is die sleutel in die najaag. Die sleutel is in die najaag. En my vraag vanoggend is, wat jaag ons na? Paulus skryf vir Timoteus, jaag na die geregtigheid, godsaligheid, geloof, liefde, leidsaamheid, sagmoedigheid. Dis die goed wat ons moet najaag. En baie keer is ons so besig om te veg, of besig om te vlug, dat ons nie tyd kry om na te jaag nie. En na te jaag is om in te trek. Na te jaag is om my put te grawe, ten spyte van alles wat om jou aangaan, om op te hou veg, om op te hou vlug, of terwyl jy besig is om te veg, en terwyl jy besig is om te vlug, om na te jaag. En hy sê vir hom, jaag die liefde na. En toe het ek besef in 1 Korintiërs 13, maar ek is nie besig om die liefde na te jaag nie. Want hoor wat sê 1 Korintiërs 13 oor die liefde. En ek wil dit myne maak deur te sê, die liefde in lockdown.
Die liefde is langmoedig en vriendelijk. Die liefde is niet jaloers nie. Die liefde praat niet groot nie. Is niet opgeblazen nie. Dit handel niet onwelvoeglik nie. Soek niet sy eie belang nie. Word niet verbitterd nie. Reken die kwaad niet toe nie. Is niet blij oor die ongerechtigheid nie, maar is blij saam met die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. My vraag vanoggend is, wat jaag jy na? Sien, is in die intimiteit met Vader God, waar jou vrede vandaan kom. Ek het hier so geskryf, intimiteit bring vrede. Ons is goed om te veg, ons is goed om te vlug, of ek is goed met dit, ek is beter om te vlug. Ek hou nie baie van die vegdeel nie. Maar maak nie saak wat jy vanoggend is, of jy 'n vlugter of 'n vegter is nie. Almal van ons moet najaag. En die oomblik as ons begin najaag, dit wat Paulus vir Timoteus sê, geregtigheid, godsaligheid, geloof, liefde, leidsaamheid, sagmoedigheid, waarvan ek nou net liefde al klaar agtergekom het, ek skiet baie ver te kort. As ons begin om dit na te jaag, gaan ons daar die vrede begin ervaar. Filippense 3 vers 12 sê, nie dat ek al verkry het of al volmaak is nie, ek dink hy het dit ook vir die gemeente gesê, want baie keer dink die ouens die manne wat hier voor staan is volmaak. Maar ek jaag daarna of ek dit ook kan gryp, omdat ek ook deur Christus Jesus gegryp is. Broeders, ek reken nie dat ek dit self gegryp het nie, maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is en ek strek my uit. Ek jaag na dit wat voor is, en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Ek het 'n stukkie uit 2 Konings 5, ek gaan nie die hele stuk lees nie, maar dit gaan oor 'n koning wat moedeloos geraak het, want hy het elke keer, as hy 'n hinderlaag opstel vir die koning van Israel, dan praat die man van God met die koning van Israel, en dan vermy hy die hinderlaag. 2 of 3 keer vir my, en toe het hy na hand gedink, maar as iemand wat vir die koning van Israel, een van sy manskappe wat vir die koning van Israel die informatie deurgee, toe sê sy manskap, nee, is hy ons nie. Een van sy dienaars antwoord, nee my heer die koning, maar Elisa die profeet wat in Israel is, kan die koning van Israel die woorde te kenne gee, wat u in die slaapkamer spreek. Omdat daar intimiteit was, kon daar vrede wees, want intimiteit geef jou die strategie om te kan wen. Intimiteit gee jou die strategie om die vrede te kan bewaar. Wanneer mens intimiteit het, is dit nie so baie nodig om te veg en te vlug nie. So as jy vandag in 'n posisie is waar jy voel jy moet vlug, of as jy vandag in 'n posisie is waar jy voel jy moet veg, wil ek jy sien en ek wil jy sê vrede vir julle. Bid ek vir julle toe, dat daai intimiteit, dat u die liefde van God, daai intimiteit sal najaag vir oggend, die middelste ene, sal gryp, nie die wegvlug of die beklei ene nie, stryd ene nie, maar dat u sal aangryp, dit wat God vir oggend vir het. Ek sluit af, Jeremia 33 vers 3, waaroor Pastoor Cornelis verlede Sondag gepraat het, roep my aan en ek sal jou antwoord en jou bekend maak groot en ondeurgrondelike dinge wat jy nie weet nie. En dan Spreuke 16 vers 7 sê, as die Here behaag het in die wee van 'n man, dan laat hy self sy vyande met hom vrede hou. En hierdie stuk het regtig met my gepraat, want soveel kere is ons gereed om te veg, of ons is gereed om te vlug. Ons praat baie oor, laat die ou nou net dit doen, dan gaan ek nou vir hom ietsie sê.
Ja, dit gebeur partykeer so, met die beste van ons. En ons werk onszelf op oor dinge. Maar weet jy, wanneer ons God se wil, kan ek sê, najaag, dan kom daar een vrede oor ons, wat die wereld nie kan gee nie. En ek denk deel van die vrede, deel van die intimiteit, is om een put te hê waarby jy kan gaan drink. En ek wil volgend voor allemaal vir Pieter sê dankie, ek denk rarig dat sy boodskap was baie specifiek vir my volgend, ek denk die Here het met my gepraat volgend, en ek het sommer weer opnieuw begin vies raak vir die vijand, want hy kom rarig net om te steel, om te slag en te verwoes. En ek het achtergekom, en dis nou seker, ek weet nie of het een belydenis of een getuienis is nie, maar raad iets hierdie jaar met my gebeur, waar die vijand het recht gekry het om my put toe te stop, om my waterput toe te stop. En dit wat Pieter gesê het, dit is makkeliker om tou op te gooi, to give, ek het neergeskryf daarom, al was het in Engels, it's easier to give up, and to give in, than to get up and get going, is ek graag as ek dit sê. En ek is by die punt. Ek was by die punt gewees waar het net vir my makkeliker is om op te gee. Maar ek wil jy vanoggend bemoedig en ek wil vir jy sê, sien vanoggend die plan van die vijand. Sien vanoggend dat die vijand wil kom steelslag en verwoes. Sien vanoggend die planne van die vijand om jou put te kom toestop. En dalk sit jy vanoggend hier so en jy voel dalk ook, dit is my makkeliker om op te gee. Maar ek wil vir u bemoedig en ek wil vir u sê, deur Godse genade, wanneer ons om aangryp, wanneer ons najaag dit wat hy vir ons het, vir ons as gesin het, en onthou, dit gaan nie net vir ons nie, Abraham is die ou, wat al die moeite moes doen, en Isaac het net in dit ingestap en het verder gevat. En as ek nou bykie moeite moet doen, as ek nou bykie moet self die put weer gaan oopgrawe, so dat my kinders in dit kan instap, dan wil ek het volgende doen. En ek wil die uitnooi om het saam met my te kom doen, en ek gaan vir ons bid. Kan ek vraag dat hier staan? Vader God, baie dankie dat ons net volgende na u te kan kom, Here, en dat ons kan weet dat U het die beste vir ons. Here, U nooi ons uit in die woord en U sê dat die wat dors het moet kom. Here, dat U vir ons die put van die water is, dat U vir ons die water van die lewe is. En Here, ek wil vanoggend kom en ek wil sê, Here, ek het U nodig vanoggend. Ek het die vars water nodig in my lewe. Here, ek wil vir elke persoon bid wat vanoggend sê, die vijand het in hierdie afgelope tyd al my waterputte kom verstop. Ek het dit nie gesien nie, ek het gedink dit was mense, of dinge wat mense sê en doen, maar ek identificeer nou dat my stryd nie teen mense is nie. My stryd is nie teen vlees en bloed nie. My stryd is teen die vijand. En Here, daarom wil ek vanoggend vir elkeen bid, dat U vir ons die krag sal gee, Here, om te midde van ons omstandighede U na te jaag. Om te midde van dit wat om ons gebeur, U aan te roep, Here. Ek wil bid dat U ons sal help om elke klip van bitterheid, elke klip van teleurstelling, elke grondhoop van mislukking, elke sandkorrel van jaloesie en Here, om dit uit ons putte uit te haal, uit ons watervoorraad uit te haal, om dit te ontblok vanoggend, Here, sodat die lewende water weer kan vloei uit ons lewe. Here, dat ons nie net vir ons self, maar ook vir ons nageslag, putte sal grawe.
Here, dat wanneer ons al lang al nie meer daar is nie, dat ons nageslag nog sal drink van die pitte wat ons gegrawe het, van die oorwinnings, van die reminders, van die herinneringe, van die monumente wat ons opgerig het, dat ons kinders en hulle kinders na hulle van hierdie pitte water, van hierdie water sal kan drink. Ons eer u vanoggend daarvoor. Here, ek wil bid vir elkeen wat vanoggend sê, ek is dors. Ek is dors na die ewige water. Here, wil ek bid dat u sal kom. En Here, dat u hulle pitte vir hulle sal oopbreek, Vader God, daar waar die vijand wou kom steel, slag en verwoes het, Here, dat u vir hulle sal voorsien. Almal wat u vertrou vanoggend vir 'n deurbraak, Here, dat hulle nie sal uitstap dieselfde nie, maar dat hulle deurbraak vanoggend sal neem. Dat hulle deurbraak vanoggend sal neem in Jesus naam. Ek loof en ek prys u daarvoor, Here, en ek sê vir u dankie, Here. Dankie dat u ons aanraak. Dankie dat 'n aanraking van u is al wat ons nodig het. Here, dat ons hande sal uitstrek, dat ons sal najaag, Vader God, dit wat u vir ons het in hierdie tyd en hierdie seisoen. Dankie dat ons dit kan vra in Jesus se naam. En in daardie naam alleen. Amen.